2 Korintiërs 5. Ons het ons Bijbels hier en ons skryf in die Bijbels, want ons wil onthou. Dit staan rechtig in die woord, dat ons moet neerskryven om te onthou. Nou, of een mens nou neerskryf op jou vondje en of jy nou neerskryf so, ek hoop met jou tijd met God ook, dat jy neerskryf in het merk, merk in jou Bijbel. Mag jou kind, mag jou kleinkind zien wat God vir jou gesê het. Die beloftes en die openbaring wat God vir jou gegee het, wanneer hulle oupas se Bijbel kry. Hallo. En dat het net weg is. Kry een bietjie geld van opa en oma en dis dit. Nee, mag dit nie so wees nie in Jesus naam. Amen. Halleluja. Ek het die dagwoord 1 Korintiërs 7, 8, 9 en 10. So jylle is gereed. Ons het die tweede dienst gekanceleer, ons gaan deur. Ek sien hoe spring Laurens op en af van opgewondenheid. Ja. Halleluja. En ek het net gevoel om een versie of twee versies by elke hoofstuk net uit te lig, wat ek net ervaar het weer, dat vandagse dagwoord is iets wat God vir ons specifiek wil sê, as een familie, as een groep. Kom ons vat het. 1 Korintiërs 7, het is antwoord op die vraag van die Korintiërs oor die huwelik en een klomp dinge wat daarmee saamgaan. Maar ek wil uitlig, eerstens vers 23. Julle is dier gekoop, moenie slawe van mense word nie. Julle is dier gekoop, moenie slawe van mense word nie. Nou baie, nou nie noodwendig julle nie, maar ander mense sal dink, ja, ek moet my nie afsloof vir hulle nie. Waar ek hulle hier moet dien, en hier moet ek een dienskracht wees, en daar moet ek dien, en daar moet ek dien. Ek is nie een slaaf van mense nie. Maar my boet, my sis, dis glad nie wat het beteken nie. Laat die mense sy issues, nie die kwaliteit van jou lewe verwoes nie. Hallo? Want nou gaan ons terug na vers 20. Laat elkeen bly in die roeping waarmee God hom geroep het. Ou vertaling, laat elkeen in die roeping bly waarin hy geroep is. Wat beteken dit? As jy as 'n slaaf geroep is, jy kan as 'n slaaf geroep wees. Laat dit jou nie kwel nie. Maar as jy ook vry kan word, maak dan des te meer van gebruik. Want die slaaf wat in die Here geroep is, is 'n vrygemaakte van die Here. So ook hy wat as vryman geroep is, is 'n slaaf van Christus. Soos die woord slaaf is nie eerstens 'n vloek nie. Jy gaan van iets 'n slaaf wees, of van jou vlees, van jou eie opinies, maar aan daai slavernij is die een in wie jy van 'n slaaf is, voel absoluut niks van jou nie, en actually is daarom jou te vernietig. Hoe belaglik is het dan eindelijk, dat ek 'n slaaf kan wees van iemand, wat niks van my voel nie, wat my tot geen voordeel wil vanuit my wil heen nie, hallo, en wat my net kan vernietig. En ek praat nie van mense nie. Geen mens kan jou vernietig, as ek hierdie beginsel verstaan nie. Maar ek hanteer my lewe goedkoop, as my lewe en my gee van myself as 'n dienskneg afhang van hoe mense teenoor my optree. Ek het nou genoeg gehad hiervan, ok? So jy gaan nog meer jouself gee. Ek het nou genoeg gehad hiervan, dat ek op daai man fokus, wanneer ek my werk moet doen, en hy, en hoe hy met my optree, bepaal wat met my gebeur. As ek verstaan ek is dier gekoop, as ek verstaan hoe kostbaar ek is, dan verstaan ek werk vir een, en dis God. Nie super geestelik nie, dit beteken, wanneer ek vir Richard werk, en ek is 'n slaaf van hom, en hy sê, doen dit, plant hierdie petunias daar, en doen daar die daar, en klivias, so moet wat, dis is wat jy gaan doen, is wat jy gaan doen. Nou, doen het nou.
Hy het nie eens asseblief gevra nie. Wat? As ek verstaan, ek is duur gekoop. As ek verstaan, ek is kostbaar, gaan het my nie ontstel nie. Nou ek praat van iets wat ek eerstens baie moet groei ook, nee, en wat miskien so twee van julle ook moet groei. Hallo. Maar die essentie van dit is vers 25, as jy verstaan, jy is duur gekoop. Moenie jou lewe cheap hanteer, deurdat dit afhang van mense, oor hoe jy jouself gee. As jy slaaf is van mense, wees vry, deur dit absoluut met kwaliteit vir die Here te doen. As jy vry is, maak seker jy is 'n slaaf van Christus. Want as jy vry is, kan jy maklik jou eie ding doen, en dan op die ouend is dit jy. Slaaf beteken, ek is gevat deur iemand eintlik. Ek moenie dink eers in slavernij in die negatiewe konteks. Slavernij het te doen met, ek word beheer deur iemand. Almal sê beheer. My broer, my sis, jy word beheer deur iets, man. Jy word beheer deur een of ander opinie. Die ateus is vry van... Hy word beheer deur hoe hy voel, deur hoe sy opinie. Jy gaan beheer word deur iets klaar. Dit is nie jou keuse, maar as jy verstaan, jy is duur gekoop, jy is kwaliteit, dan gaan jy seker maak, dat die koning van die heelal jou gaan beheer, en niemand anders te nie. Andersens leef jy soos 'n slaaf van mense, cheap, maar omdat jy nie verstaan jou waarde, die kwaliteit van wie jy is. So as het my te veel beïnvloed van al die goeikies wat om my gebeur, wat is veronderstel om te gebeur? Ek moet meer nee sê vir mense. Ja, want ek kan een performance wees. Maar as dit is die vrug van iets, dit is nie die probleem nie. Ek is in performance hoekom. Want ergens moet ek of vir iemand of vir myself bewys ek is goed genoeg. Hoekom? Want ek verstaan nie hoe kostbaar ek is, hoe duur gekoop ek is. Ek is kostbaar oor my besluite nie. As ek glo wat God gedoen het aan die kruis, is kwaliteit. Dan aanvaar ek, ek is kwaliteit. Want is hy wat my gekoop het, met sy bloed. Is hy wat my gekoop het, die Vader, met sy Seun. Was hy wat my gekoop het, die Vader, met die pyn van die, met die wegkyk van sy Seun. My God, waarom het u my verlaat? En daarie, wat in die Vader moes gebeur, om die Seun te verlaat, in homself so te skeer, want is God die enig. Ek weet nie hoe, en jy weet nie, en ons gaan seker eers in die hemel verseker eers weet hoe dit gewerk het. Maar hy het dit gegee, en as ek glo, dit was kwaliteit, dan aanvaar ek, ek is duur gekoop, ek is kostbaar, ek is kwaliteit. So my broer, my sis, kyk nie eers in die spieel van jou eie lewe oor wat jy kan kyk of jy as kwaliteit leef, en of jy jou eie lewe cheap maak. Maar hy cheap maak, is, wat ek doen, wat ek nie doen, nie hang af van hoe mense teenoor my is. Dis daar waar hy sê, julle is duur gekoop, moenie slawe van mense wees nie. Moenie slawe van mense wees nie. Moenie dat die goed jou so vinnig beïnvloed nie. Beteken nie, word ek vellig nie. Dit beteken, wanneer jy daai geleentheid het, doen dit asof vir die Here. Want wat is daar besig om te gebeur? God vorm jou aanbiddingslewe, dat in spite of I will, wat jy nooit in die hemel kan doen nie. In spite of heaven, I will still worship you. In spite of what I'm going through, in spite of hoe die mense met my optree, ten spite van nog steeds sal ek. En wanneer jy, elke keer wanneer jy dit meer en meer doen, om elke keer te besluit, God is soveel groter as hierdie situasie. Ek eer die feit dat God groter is as hierdie situasie van my.
As jy daar kan begin in jou lewe, my boet, my sis, dan aanvaar jy eerstens, ek is dier gekoop, daarom ek is nie 'n slaaf van die mense, maar ek gaan nog meer voluit doen wat ek moet doen, as ek vir die Here. Daai ou is onregverdig en wat hy van my verwag. Is okay, hanteer jou lewe goedkoop. Dit kan onregverdig wees, maar dit kan nie my commitment beïnvloed nie. Want God is dieselfde. En in my aanbiddingslewe wil ek nog meer en meer leer om ten spyte van sê, maar wat ek doen is vir God, daar is nie iemand oor my nie. Daar is nie 'n baas oor my nie. Maar daar is 'n God oor my. En wat ek doen, doen ek vir hom. Of ek nou 'n titel in die wêreld het as 'n slaaf van 'n baas. En of ek nou die titel het as 'n CEO van my eie besigheid. Maak nie saak wat daai titel is. Dis nie die ding. Maar as God my geroep het dat ek in die wêreld met daardie titel gaan wandel, moet ek verstaan, dit gee my nie waarde nie. Wat my waarde gee is wie ek is in Christus. Wanneer ek eer wat die Vader, hoe hy als gegee het, en Jesus vir die vreugde wat hom voorgehou het, als gegee het, deur na die kruis te gaan. Met die Heilige Gees wat als gee, deur te sê, ek sal hier op aarde bly, al is dit in hierdie gemors, maar ek sal in daai kind, in elke kind van God woon, of hulle nou op my fokus, of hulle nie op my fokus, of hulle my ignoreer, of nie ignoreer, of hulle my respekteer, of nie respekteer nie, ek sal by hulle bly, totdat Jesus, hulle Jesus sien kom, of na hom toe gaan. Dis Vader, Seun, Heilige Gees, my boet, my sis, wat jou hanteer as kwaliteit, besluit jy, of jy saam met hulle stem, of jy hulle wil korrigeer, dat hulle nie veronderstel is om jou as kwaliteit te hanteer nie. Maar as ek myself sien, soos wat God my sien as kwaliteit, dier gekoop, dan gee jy jouself voluit, want dit bepaal die kwaliteit van jou aanbiddingslewe. Aanbiddingslewe is, I focus on you, and I do this for you as a servant. Ek aanbid u as die een. Amen. Enige iemand vir amen? Alright, dit spreek nommer 1, uit 1 Korintiërs 7. Nommer 2, uit 1 Korintiërs 8 vers 1. En met betrekking tot die offervleis aan die afgode, weet ons dat ons allemaal kennis het. Ja, ons kan allemaal slim wees, ons kan die goedjies mooi uitredeneer, ons kan al die goedjies uitwerk. Maar dan sê hy, die kennis maak opgeblase, maar die liefde stig. En dis waar hy aangaan in die hele hoofstuk en sê, jy kan al die kennis hê, maar alles wat jy weet, is nie veronderstel dat allemaal nou dit moet weet, wat jy weet of hoe jy die dinge sien nie. Dit gaan nie eerstens daar oor nie. Dit gaan eerstens oor verhouding. God kom nie, en alles wat hy weet, wil hy, moet jy weet. Te veel, as ek iets weet, of as ek iets dink, en ek dink te slim, of wat ek dink is goed, met 'n goeie hart, ek praat nie van 'n ou met hoogmoed nie, is ons so gauw om die dingetjies te praat. Maar hoe diep gaan die kwaliteit verhoudinge wat ons bou? God sê, eindelijk, deur Paulus, daardie verhoudinge wat jy het, jy weet nou, dit is nie een probleem nie, dit is die probleem nie. Hou jou geloof en hou jou kennis vir jouself. Maak seker dat die een wat swak is, nie struikel deur jou kennis en jou geloof en al die goed wat jy weet nie. Ek moet dit seker nie met so'n stem toon sê nie. Maar wat ek sê, die belangrikste voor God is jou verhouding en hoe jy in liefde sensitief is vir ander mense. Maar onthou nou, as daai ouens nou nie sensitief is met jou nie, dit beïnvloed nie jou nie, jy word nie 'n slaaf van mense nie, jy gaan nog steeds voluit dit wat jy doen, omdat jy vir God lief is, omdat jy hom aanbid, omdat jy vir hom werk, omdat jy 'n slaaf is van God en nie 'n slaaf is van mense of jou eie vlees nie. Amen. So,
As Paulus die fundament in die vorige hoofdstuk lê, dan beweeg hy aan. En hy sê, maar nou, moet jy ook vir my na mense kyk en jy moet sensitief wees dan, nog steeds. Hallo? En hoe dinge hanteer word. Die kennis maak opgeblazen, maar die liefde stig. Daai stig, die liefde bemoedig mense. En al het jy dit nie altyd so baie gesê nie, maar as iemand weet dat hulle weet, dat jy is lief vir hulle en daai liefde gaan nie verander nie. Jy gaan vir hulle lief bly. Of jy nou die spoeg by die oog gooi. Jy kies om lief te hê. Hoekom? Want God het jou so lief gehad. Hoekom? Want jy gaan nie die dooie see wees nie, almal ken die story. Hy is dooie see, want daar is nie uitvloei nie. Jy keer die uitvloei, jy word soos die dooie see. Maar wat wil ons van mekaar sê? Nee, ons soek varsheid, varsheid in daar die dam. Het moet nie opgehaard dam word, wat nie daar so lê nie. Nee, jy soek een varsheid in jou lewe. Amen. Die feit dat jy iemand lief het, die feit dat jy iemand lief het en weet, jy gaan nou die sakke sout kou, en die huwelik mos ook waar, jy gaan maar die sakke sout eet en party vreet, ja, maar jy gaan lief wees vir mekaar. En liefde is nie eerstens onthou een gevoel nie. In een gevoel kan jy voel, jy wil die persoon dalk doodmaak. Nou nie een van ons nie, maar. En in die gevoel kan jy kwaad wees. Maar jy is nie emosie soos een babiani. Jy is gees. En in jou gees is Godse emosie. En dit is een Godtype liefde. Wat hy vir jou uitgestort het in jou hart. Werk met Godse emosie, wat in jou gees is. Dan kan jy mense lief hê. Maar dan vir jou siel, moet jy baie keer beveel. Jy sal lief hê. Oh. Maar as jy dan die keuse maak om te sê, ek sal lief hê, dan sê ek beweeg van my emosie, beweeg ek weg, dis my keuse. Totdat ek verstaan, dat ek een passie en selfs een positieve, so sekere mense daar buiten sal sê, positieve energie. Positieve motivering het, tot haar die persoon. Ek hoef nie intieme verhouding met die persoon te, het hoef nie my beste vriende te word, keier mense te wees nie, nee. Maar my boet, my sis, as ek mense nie kan lief nie, dan het ek een probleem met God. Nie met die mense nie. Maar as God sy liefde in my heers, en ek eer sy emoties, bo my emoties, dan sal ek mense lief hê, en kan lief hê. En dan sal die liefde my dring, sy emoties my dring. Die kennis maak opgeblazen, maar die liefde stig. So die kennis sonder die liefde, die kennis sonder die hart, die verstand sonder die hart, God stel nie daar in belang nie. Die verstand sonder die hart is die letter wat dood maak. God soek geen lewe van jou, as het nie deur jou hart kom. Wat jy aan hom eindelijk gegee het, en waar hy sy hart tot jou gegee het, in Jesus Christus. Laat ek nie opgeblazen word met my kennis nie, want dan gaan ek makkelijk teen iemand staan, met twis, of met redenering die hele tyd, of met die feit hier binnen in my hart, die ek kan vreselijk heilig buiten kan voorkom, maar die feit hier binnen in die hart, hy moet gaan, want die een wil opgeblazen wees ten oor die ander ding, of ten oor iemand. Nie, laat daar een gaan. Nou maar mens moet realisties ook wees, jy moet na die lewe kyk, yes, maar begin by Godse hart. Daar is baie goed wat God kon sê, daar is baie goed wat God kon besluit, maar wat alles overroel het, oor wie is recht, wie is verkeerd, en hoe moet ons nou die saak hanteer, net op recht en verkeerd prijs, die Heere God het dit nie so hanteer nie, anders was ons in die hel, en ons moest daar bly. Maar God het gesê, ja, die kennis van reg en verkeerd, dit is nou dit. Maar ek is getrou aan my hart, want so lief, want so lief, want so lief. Want so passie het ek as Vader God in my hart gehad. Dat ek my seun gegee, dat ek my hart gegee het,
om my hart aan julle te verduidelik, om te gaan sterf aan die kruis, sodat jy gered kan word uit hierdie gamors. Gered kan word uit hierdie plek van al die reg en die verkeerd. En waar jy verkeerd was, verkeerd is. En as jy dit erken, kan jy uitstap, dit wat uit sy hart uitkom ontvang, en dit leef. En dit is die ewige lewe dat hulle u ken. Intieme verhouding. Amen. Soos wat ons is, so verander ons, nee. Wanneer jy dit sê, wanneer ek het sê vir myself, dan kies ek dit wat ek sê. Ek kies waarheid bo feite. Wanneer jy so sit, ons verduidelik ons altyd so, en jy hoort die woord, jy lees die woord in jou tyd met God, en jy besef, ish, ek moet hier verander. Dan sê jy nie, ek moet hier verander nie. Dan sê jy, Here, ek verander hierdie ding nou. Want anders is ons, ek het myself gevang, betek hier, dan hoor jy iets, dan ja, ek moet hierdie ding verander, en ek moet daai ding verander. Baie is dan performance, en dan loop jy met soveel performance besluite uit die diens, of wanneer jy tyd het, selfs met die woord, nee, as ek het sien, sê, Here, ek verander jy. Nou, as ons bijvoorbeeld in die woord, ek dwaal nie af nie, wat die woord sê, ek wil die Here loof, ek wil die Here loof. Weet jy, jy praat tot jou wil, wanneer jy sê, ek wil die Here loof. Want is jou gees, wat so absolute begeerte het om die Here te loof, wat vir jou siel sê, onthou, jy wil die Here loof. Sê dit. Ek wil die Here loof, en deur my lewe sê, hy is koning van my hart. Is jylle met my? Dis siel wat het sê, omdat jou gees daai begeerte het. Maar kom ons wees maar dan op die plek dat ons dit aan die einde van die dag doen. Here, ek loof u, ek aanbid u, ek is lief vir u. En baie keer, ek het agtergekom, selfs as gesin, want ons bid vroeger vooral, wat ek sê, Here, ek wil u loof en ek wil verklaar so en so en ek wil u dien. Nou, dis nie, die Heer het nie vir my gesê, nou dien my dan nie. Ek het vir myself gesê, nou maar. Dan sê die Heer, ek loof u, ek is lief vir u, ek gaan nie dien en ek dien u, julle is met my, nie net, ek wil dit doen nie. Die alkoholist wil vrykom. Dat beteken nie, hy is vry nie. Beteken ook nie, hy gaan. Ek wil die Here loof. Here, ek wil u loof en ek wil u aanbid. En dankie Here, ek wil u regtig net meer lief hê. Nee Here, ek kies vanmôre deur die gees en die genade om u meer lief te hê. Oeps, daat jy in dit ingestap. En nie net 'n begeerte uitgespreek dat jy eintlik daai keuse wil maak nie. Is julle met my? Ons praat van dinamika tussen jou gees en jou siel. Maak daai besluit vanuit jou gees, wanneer jy woord hoor, dat jy uitstap met kwaliteit besluite, en jou gees het wakker geword weer opnuut, en hy het oorgeneem weer, bo oor jou siel. En hy het vir siel gesê, wat gaan hy doen, wat gaan hy nie doen nie, en hy het vir siel gesê, wat het jou gees besluit. Is jy met my? Klink dalk bietjie technisch, maar God soek jou as 'n aanbidder vanuit jou gees, en sy waarheid. Jou gees, sy opinie, dit is die aanbidder wat hy soek. Dit is die aanbidder wat hy soek. Amen. Preek nummer 3. 1 Korintiërs 9 en dan in 1 Korintiërs 10. Nee. 1 Korintiërs 9. Ek wil nie, ons moet net vers 26 en 27 is eindelijk een deel van opsomming. Hy praat oor die vryheid en die regte van die apostel, belangrikheid en toewijding van die apostel, die christelike wetloper, en hoe jy jouself moet gee in jou roeping, in dit wat God vir jou het eindelijk. Dan sê hy die laaste twee verse, ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Daar die keuse het hy gemaak. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lig slaan nie. Maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar
Hier kom ons weer bij diensbaarheid uit. Dwarsteer is daar een groot stuk thema in Korintiërs oor diensbaarheid en hoe ek dien. Omdat die Korintiërs met hierdie stuk hoogmoed gesit het met al die gaves en al die goeikies wat gebeur. Wat jy kan sê, selfs salving. En die gaves en al hierdie dinge wat daar gebeur en God sê, kom aarde toe. Diensbaarheid. Hoe dien jy? As wat dien jy? En daarom 1 Korintiërs 13 ook. Die liefde is die centerpunt, jy is niks, as die liefde nie centraal is. Al weet jy als, en al kan jy als gee in jou wandel met God, as het nie vanuit liefde is nie, is het niks. Maar, kom ons focus hier zo. Ek hardloop dan soos een wat nie onzeker is nie. Maar goed, jy kan hardloop, en jy kan heel eerste kom in die wedstrijd, maar die onzekerheid is nog steeds in jou hart. Van, het God dit vir my gehad? Die onzekerheid is as dit nie vanuit liefde was nie. Want ons kan sê, ek het geen vrees nie, maar my broer, my sis, daar is net twee, soos waar daar lig en duisternis is. Daar is liefde of vrees. So, Here, help my dat ek vanuit u liefde met liefde sal hardloop. Volheid vanuit liefde. Want liefde gaan vir my nog meer energie losmaak, as wat ek my leven hardloop met Godse roeping oor my leven, en ek hardloop, maar ek word moeg in hierdie hardloop. Maar hardloop ek met die liefde as motivering, gaan Godse energie, so die vensters vir energie en motivering, gaan oopbly. Hy gaan oopbly, wanneer ek deur Godse liefde sal hardloop. Dan gaan ek hardloop voluit. Soos wat God het vir my het. Ek hardloop dan soos een wat nie onzeker is nie. Daar is nie vrees nie, daar is nie een twyfel. En ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lig slaan nie. Wanneer slaan jy in die lig? Wanneer jy selfs mense in die vlees slaan. Wanneer jy in die vlees slaan, slaan jy in die lig. Dis nie die moeite werd nie. Dis nie die moeite werd nie. Die fight in jou hart, dis nie die moeite werd nie. As jy wat te kere gaan soos een clown, en nie so in die lig slaan, jy fight met die ou, maar ek bedoel, jy kom nergens nie. Wat geslaat jy so in die lig met jou vuis? Dis die fight hier binnen in jou, maar jy kry in elk geval niks recht. Daar is geen vijand wat jy, is jylle met my? Hallo? Kom ons focus, doe maar, no problem. Mens noem het kat, mel is die geluid wat een kat kan maak. As jy nog nie een gesien het nie, ons sal hom na jou toe bring na die tyd. Daar is sy, ach nou ja toe. Goed, ons sien hom. Is jylle met my? Maar my moet my sê, wanneer jy in een geveg is, en as jy verstaan, daar is wel een geveg. Nou dit beteken nie, jy moet in een gevegsmout die altyd wees. Nee. Maar jy moet tenminste weet waar jy staan, want jy gaan hom net slaan, want hy wil jou slaan. Praat nie van een ander persoon nie. Praat van rondom die vijand, rondom jou standighede. Ek praat rondom die muur, wat jy gaan omslaan. In die naam van die Here, met die kracht van God, gaan jy die stronghold, gaan jy afbreek. Jy gaan hom afbreek daar in jou gemoed. Die omstandighede wat jy in die wil van God slaan, jy gaan hom afbreek. Daar die wip wat jy krijg, jy gaan hom stikken slaan. Jy gaan hom met die vuist slaan. Die oordeel wat jy in jou hart wil sit, die kritiek wat jy in jou hart wil sit, die moedeloosheid, slaat die moedeloosheid, man. Is jylle met my? Ok, met die energie wat in jou gees is, weer eens, met die motivering vanuit jou gees, slaat die goed. God gee jou die vermoë, dat jy nie in die lig hoef te slaan. Jy kan hom, as die mooi woord vir potshot, jy kan hom, niemand. Daar ene. Ons gaan, ja, jy gaan hom mooi slaan dat hy daar lê. Nee. Maar hoe wat? Wat doen ek? Ek doen nie die negatief nie, maar hoe kom ek aan die ander kant? Ek kastei my lichaam. Dit wil sê, ek vat hier die lichaam, ek vat hier die vlees en ek sit hom daar. Ek gryp hom en sê, jy gaan nie heers nie. Ek is dier gekoop. Ek is kwaliteit. Ek is nie cheap nie.
Ek gaan nie dat jy hierso dikteer, dat ek soos 'n clown nie in die lucht sla nie. En ek hardloop soos een wat nie onzeker is nie. Maar onzeker, waar naartoe moet ek nou hardloop? Hier hardloop jy jou 800 meter, jy is een keer rondom die baan, die tweede keer, en jy raak onzeker, waar naartoe moet jy hardloop? Jy gaan rarig soos 'n clown lyk, nie? Wat nou, waar nou? Ek het so gelag een keer, ek dink Marius was nog saam, het, en Jayden het, nee, nie gehardloop daai dag. Ja, hy het gehardloop, maar nie in daai wedstrijd nie, maar hy soos hierdie sissie wat hardloop. Maar haar sissie is op die paviljoen, hier so na by ons, en sy skree, kom ons sê maar, haar naam is Hester. Hardloop Hester! Maar sissie kry so skam, terwyl sy hardloop. Maar ek betoel, dit was goeie vermaak vir allemaal op die paviljoen. Hulle het geniet. Maar sy verloor spoed, sy verloor focus, sy gaan haar plek verloor waar sy nou is. Focus daar wat jy moet gaan. Glo jy gaan hier die geest gelei word. Vat sy woord, gaan sit by hom oor sy wil. Amen. Dat ons nie in ons sekerheid hier snaakse plekke hardloop, daar wel een hamer gooi, daar so oor die gras hardloop nie. Dit is nou ook nie een goeie idee nie. Goed. Ek kastei my lichaam, hoekom? Want ek maak dit diensbaar. Ons focus nog steeds op hierdie dienaar. Ons focus nog steeds op hierdie slaaf. Hallo? Is ons met mekaar? Maar diensbaarheid kan baie vinnig performance en een vloek word. Maar diensbaarheid, as ek een aanbidder van God is, net dan is ek vry. Net dan, as ek kan sê, ek doen het wille van my God, en ek doen het vir hom, want hy is die Heer van my lewe. As ek het glo, as ek het kies, en my eie beheer afvat, en maak het diensbaar, dat ek nie miskien, terwyl ek van ander gepreek het, selfverwerplik sou wees nie. My broer, my sis, as enige iemand weet, dat jy kind van God is, dan preek jou lewe. Of jy nou hier staan, jy staan op 'n stage van jou lewe. Die mense wat saam met jou werk, wat jou sien, jou buurman, jou dit, hulle sit so. Elkeen van julle, elkeen van ons, staan op 'n stage en die ander, kyk hoe preek jy met jou lewe. En hy sê, mag dit nie verwerplik wees, en een struikelblok vir die evangelie wees, omdat ek so vinnige iets weet, wat ek eers daar moet uitsort, of daar moet uitsort, en as ek het nie met die anti eers uitgesort het, dan kan ek nie vrede hê nie. Dis rabbies. Jy moet dit met die Here eers uitsort. Ja, en gaan soen toe, want jy glo dalk goed wat nie eens die waarheid is nie. Met Monique het sleg van my gepraat, of sommer net 'n klomp twak vertel, achter my rug. En ek stort my hart uit voor die Here, en dit was 'n proses, maar ek het by die Here uitgekom, en ek kan getuig daarvan, hoe ek my hart uitsorteer het in Monique. Maar weet jy, dit is dalk nie eens die waarheid nie. Dit is dalk nie 'n klomp nonsens. Kom ons wees met mekaar eerlik, maar ons gaan nie by die issue nie. Ons gaan eerstens met, my broer, my sis, ek wil nie hee, ons moet 'n oneenheid tussen ons sê nie, want God verwag van ons om in eenheid te wandel. Hallo? En ek dien hom. En my eenheid met jou is omdat ek my God dien. En hy sê eenheid. Nie omdat ek noodwendig saam met jou wil stem nie. Dalk is jy reg, maar ek wil nie eers saam met jou stem nie. Jy weet? Dit het net met my gebeur. Maar is julle hier? Ach, die Here gaan ons help, nee. Laaste een, 1 Korintiërs 10. Twee stukkies, vers 10 tot 12. Moenie murmureer. Ach man, moenie mou nie. Eet die woord en nog iets. Wat sê die lied nou weer? Dis wêrelds. Ok, goed. Vers 10. Moenie murmureer
soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie, en hulle deur die verderwer, en hulle het deur die verderwer omgekom, omdat hulle die deur van murmurering oopgemaak het, het die verderwer, the destroyer, die vernietiger, het hulle laat omkom. Is dit nie Johannes 10:10? Ja, ons is by 1 Korintiërs 10, vers 10, onthou dit. 1 Korintiërs 10:10, onthou Johannes 10:10, ne? Die dief kom om te steel, te slag en te verwoes. Hy sê, omdat hulle gemurmureer het, het die verderwer, die een wat verwoes, die een wat slag, die een wat steel, het hy die recht gehad, dat hulle omkom. Jy stap nie in die geloof nie, ek sê nie, wees supergeestelik nie. Daai murmureer, my boet, waar ek en jy kan wees, is ek moet eerlik wees. Weet jy, ek voel so, en ek voel dat ek so, en ek ervaar dit, en ek voel dat, en ek is eerlik. Ek is eerlik oor waar ek is. En dan besluit jy, gaan ek nou in murmurering, sodat die verwoester kan vernietig, of gaan ek nou in eer en waarheid? Dis wat ek voel volgens die feite, ek is eerlik volgens die feite, in alle eerlikheid, dis hoe ek voel. Maar, die ding wat ons baie al gepraat het, nie? Maar die waarheid is, Vader God, so en so en so en so, ek as kind van God, het om lief en daarom. Sy woord sê, dis wat ek moet doen, en ek eer daar die waarheid, oor die feite van my ervaring. En daarom sal ek hierdie waarheid doen, al voel my vlees en skree my vlees om het nie te doen nie. I will honor the words of my God. Because even in his words, he's there. Hy is in sy woord. Hy bly nie net by sy woord nie, hy is in sy woord. Hy is die woord. Ne? Is julle met my? Moet my sê, asseblief. Ja, ons glo, ons gaan dit onthou, ne? As jy net een sinnetjie neergeskryf het, ek glo dit, ek stap in geloof, dat het so sal wees. Moet nie murmureer nie. Daar is een ander skrif in Jakobus wat praat van, moet nie teen mekaar sig nie. Weet jy, ons moet nou net kan harte deel, ek voel soveel beter. Maar ons het, ek voel so en ek voel so en ek voel so. En ek sê soveel negativiteit en depressie en neerslagtigheid en al die goed is, om het ons al die sigtinge op mekaar gooi. En hy sê, moet nie teen mekaar sig dat jy nie in een oordeel val nie. Wat is een oordeel? Waar ek skuldig staan van, waar is my dankbaarheid? Waar is ek opgewonde oor die planne wat God vir my het? Waar word ek gelei deur sy vrede, met sy blydskap as my krag? So ek moet in daardie goed in hardloop, man. Ek moet in het inspring. Sodat ek myself nie plek, by 'n plek vind van murmurering, en net negatief raak, en my geloof verloor. En dit. Is ons met mekaar? Ek glo so. Maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eerste gekom het, van die eeuwe gekom het. Daarom, almal sê daarom. Wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Hy sê, moet jou nie al te vol slim hou nie. Prediker sê ook so. Hy wat staan, onthou dis net genade. Onthou dis net as gevolg van Godse woord. Maar ons kan so gemakkelijk raak wat ons staan en alles is net alright. Hallo? Nee, wanneer ek staan moet ek weet, ek breek oor Godse genade. Galasiërs 6, wat Paulus sê, ek sal in niks roem behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus. Nee. Ek sal in niks doen behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus. My boet, my sis, laat het so wees vir jou, laat het so wees vir my. Dit is nou, as ek hierdie goeikies sien, en die vrees van die Here oor my kom, en ek besef, weet jy, ek is nie veel beter as die mense nie. Ek is nie veel beter as die mense om te denk, ek gaan net bly staan nou nie, en bly staan nie. Hierdie goed is opgeskryf as voorbeelde, en as 'n waarskuwing, sodat ek in die vrees van die Here altyd dankbaar sal wees vir sy genade, om te kan staan.
Hij verduidelijk al die goed en hij sê, daarom moet jij staan en oppas dat jij niet val nie. Oppas is niet bang wees nie. Dit is een plek van, ek is afhankelijk van u, en als u mij niet helpt, dan ga ik het niet kan doen nie. Dit is die plek. Dit is die plek. En hij daag die ons uit, dat hulle op die plek sal wees. Ek eindig met 1 Korintiërs 10 vers 23 en 24. Denk ons ken om. Alles is my geoorloof. Baie, ja, het hy vier woordjies geken, voordat hulle hulle harte vir die Here gegee het. Alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar nie alles stig nie, bou mense op nie. En ons praat nie, alles is my geoorloof in die sin van, jy mag steel, jy mag hoereer, jy mag doen. Daar is soveel beginsels, dis jou vir jou geoorloof, om die, onthou die context baie was daar so oor, dis jou geoorloof om die vleis te eet, maar het bou nie jou boetie nie, as hy struikel daardoor. Dis jou geoorloof om een groot klomp dinge te doen, jy kan jouself regverdig, en jy is regverdig om dit te kan doen, maar het is nie nuttig nie, dit is nie goed nie, dit bou nie die ander persoon nie. En God sê, die balans moet ons ken. Jy kan so goed wees in die gaves, jy kan so goed wees met dit, jy kan so goed wees met dinge wat jy doen, jy kan so goed wees in hoe jy redeneer, jy kan so reg wees in jou opinies, waar het actually reg is volgens die woord, jou opinies. Maar het stig, maar jy kan het op so'n manier hanteer dat het nie stig. Dit is nie nuttig om het nou te sê nie. Hier gaan ons nou die sieremoenbome plant, wat ek glo ons gaan. Dit is my geoorloof om die hele tijd te praten oor perskebome, jy weet. Maar dit is nie actually nie nou nuttig nie. Dit help ons nou nie. Dit is nie tot opbouwing van die wat saam met my nou werk, wat ons nou hier so nou hier die sieremoenbome. Maar al wat ek praat die hele tijd is oor die perskebome. Dit is nie nuttig nie. Die ander woord is the stupid. Nee. Is ons met mekaar? So my boet, my sis, ek denk, as ons verstaan hoe om te leef met dit wat nuttig is, dan gaan daar soveel sin wees in ons leven. Dan gaan daar soveel wees van vandag, wat morgen een positieve oes gaan wees in my leven. Wat vandag een kwaliteitssaad is, van morgen vir een kwaliteit oes in my leven. Vir een kwaliteit oes in my leven. Vers 24, nou hy het gesê, alles is my geoorloof, maar nie alles stig nie. So onthou dan, laat niemand sy eie voordeel soek nie. Jou eie voordeel van, jy kan hierdie ding nou sê tot jou eie voordeel. Maar dit is nie waar dit gaan nie. Maar elkeen die voordeel van een ander. Maar laat elkeen soek die voordeel van een ander. Dat ons sensitief is vir mekaarse behoeftes, sensitief tot mekaar. Mag die Here my help, mag die Here jou help. Amen. Dat ons so sal leef. Dat ons so sal leef. In al hierdie context, wil ek ook sê vers 16, wat hy, voordat hy in hoofdstuk verder, intens praat oor die nachtmaal, sê hy toch in hierdie hoofdstuk vers 16, die beker van danksegging, wat ons met danksegging seën, is dit nie die gemeenskap in die bloed van Christus nie? Die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die lichaam van Christus nie? Baie beginsels wat hy hanteer rondom dit. Maar hy noem het die beker van danksegging. As ek kan nie sonder dankbaarheid die nachtmaal gebruik. Ek kan nie. Dit is nie veronderstel om so te wees nie. Dit word selfs so genoem die beker van danksegging. Dat wanneer ek die nachtmaal gebruik, wanneer ek drink, wanneer ek eet, dat ek het doen, omdat ek dankbaar is. En om partij ons sê, wacht, dis traditie, wanneer jy nou, jy weet, partij keer, as jy nou eers bid, voordat ons eet, of bid, in die middel, bid aan die einde, waar jy ook al voorskrif het, go for it. Maar wat wel, great is, is dat jy declaratie maak, van, Here, ek is dankbaar. Voor wat ek kan eet, wat ek kan drink, ek is dankbaar. En dan soek by die nachtmaal,
dat met die nagmaal sê ek dankie. Ek onthou wat Christus gedoen het, ek verkondig sy dood, so dikwijls as jylle by mekaar kom, wat doen jy? Jy verkondig sy dood. Maar dit is nie net een verkondiging nie, dit is een beker van danksegging, wat ons met danksegging seën. Dit is een blessing, as ek met danksegging, hierdie beker van danksegging gebruik. Mag dit jou leven wees, mag dit my leven wees, want dankbaarheid, my boek, my sis, oprechte dankbaarheid, kan net van een nederige hart kom. Kan net van een hart kom wat besef. Die feit dat ek staan, is net sy genade. Hy wat staan moet oppas dat hy nie val nie. Hoe? Want hy is so beskerm met dankbaarheid. Dankbaarheid beskerm. As ek so dankbaar is, weet ek, want ek weet, dit is nie my te doen, dit is nie my verdienste. Dit is net sy genade en sy perfecte offer aan die kruis. Heere, kom maak ons vry met dit. Ons vertrouw jy daarvoor, Heere, in die naam van Jesus. Ek bid vir elke boet en sis, Heere, dat dit wat hulle moes ontvang, dat het 30, 60, 100-voudig oes sal oplever. Die woord wat hulle vry gemaakt het, dat hulle in die vryheid sal inbeweeg. Heere, help soos wat u ook in die woord sê, dat ons moet dit mediteer. Dit beteken, Heere, ja, dat u wil hê ons moet aanhou dink aan dit wat gesê is. Ons moet aanhou dink aan die woord. Ons moet toelaat dat dit nie net deel word van ons nie, maar dat die woord sal leef, ryklik leef in ons. Ons kies dit dan vanmôre, Here, dat hierdie woord sal ryklik in ons leef, soos wat ons dit sien, as kosbaar uit die hand. Vader, vergewe ons waar ons ons lewe goedkoop hanteer het, deur toe te laat dat situasies, omstandighede, mense, die kwaliteit van hoe ons onszelf gee, dat het dit beïnvloed, Heere. Nee, ons sal nie een slaaf van mense wees, dier dit wat negatief is, my beïnvloed nie. Heere, ek kies vanmorgen, ons kies vanmorgen, dier die genade om te sê, ons sal ons werk doen met kwaliteit. There will be excellence in our work, because we want to be worshippers in spirit and truth, of you and of you alone. Mag dit so wees vir ons Vader, en dat ons hier met daardie openbaring sal weggaan, ons lichame sal kastei, so dat dit diensbaar sal wees, en dat hoe ons dien, een kwaliteitssaad sal wees, vir een oes, vir ons generatie, of ons kinders, of ons kleinkinders, maar dat ons weet, Heere God, as ons vanuit die woord leef, die woord sal nie leeg tot u terugkeer nie, dit sal in vervulling gaan in ons levens, of ons kinders, of ons kleinkinders, deur die generaties. Dis ons keuse, dis ons hart, dis ons begeerte, Heere, voor u, dis die geloof wat ons uitsit, as gevolg van wat u vir ons gedoen het. In Jesus naam bid ons dit. Amen, amen, amen.